Green Day, When I Come Around hier op Mielie FM, kos vir jou ore. En dis vir my groot voorreg om Neil Nagtrein saam met hier in die ateljee. Baie welkom by Mielie FM. Goeiemôre, Johan, goeiemôre luisteraars. Baie dankie dat jy draai kom maak het. Neil, ook nou baie mense wat dit nie weet nie, jy's 'n Bloemfonteiner. Ek is ja. Nie gebore en getoe nie, maar ek is tans of nie seker vir die afgelope 8 jaar is ek al in Bloemfontein, ja. Vertel ons 'n bietjie waar het jou musikale loopbaan begin? Ek dink daai is die tipe ding wat jou kies. Ek kan nie pinpoint en sê dit het daar begin nie. Dit het van 'n jong ouderdom af is daar ietsie gebrand en gesê hoorie, dis wat ek moet doen, en ek het eers 'n ander paar draaie gemaak. Maar ek het maar van na skool het ek begin gitaar speel, of net so voor ek uit die skool uit is het ek begin gitaar speel. Bietjie oor see gewees, en daar het ek in pubs en open mics en goed bietjie begin, en daardie gogga my gebyt, ja. Enige groot invloed wat jy gehad het op jou musiek? Ja, verseker. Ek het baie groot invloed. Ek dink die eerste, as ons nou van daai era moet praat, die persoon wat my geïnspireer het om te begin skryf, dink ek is Adam Duritz van Counting Crows. Ek was in die 90s tiener gewees, so ek het maar daai grunge era en so groot geword, en Counting Crows was altyd so 'n bietjie left of center, en ek is baie meer liriek gedrewe gewees. So ek het sy lirieke geniet, en ek het so op my skoolboekies begin lirieke skryf en griffel. Maar ek moet vir jou sê, jou musiek is een van die musiek wat ek nie genoeg van kan kry nie. Dit is net heeltemal iets anders. Waarmee hou Neil Nagtrein homself deesdae besig? Ons het begin van die jaar al 2 nuwe enkelsnitte bekend gestel. Om die son en Altyd Jonk het so 2 weke of 'n week terug uitgekom. En dan het ons einde van die maand, 28ste Maart, 'n vertoning in die Planetarium, die Sterrewag Theater daar op Naval Hill. Kaartjies is beskikbaar daarvoor. En die Planetarium is een van die spesiale venues. Sal nooit vergeet nie, een van my eerste konserte wat ek daar gaan kyk het, was Koos Kombuis in die Planetarium gewees. En daarvan af is ek verlief op daai hele setup wat hulle daar so het. Ja, dis 'n spesiale plek hoor. Daar is 'n bietjie mojo daar binne. En enigiets groot wat nog voorlê vir die jaar? 'n Paar toere. Ons beplan ietsie af Kaap toe en Gauteng toe so deur die jaar. En dan later jaar gaan ons weer in die studio ingaan met 'n bietjie nuwe musiek weer. Ja. As Neil, net laastens, waar kan hulle, die kaartjies is beskikbaar, waar kry hulle kaart? Waar is die beste plek om te gaan kaartjies kry? Die maklikste is maar op sosiale media, op die Neil Nagtrein Instagram of Facebook, kontak ons daar en dan kos jy op met 'n kaartjie. Dat reg. Neil, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en dankie dat jy draai kom maak hier by Mielie FM. Groot plesier, baie dankie. Ek hoop jy het 'n great donderdag verder.